Thabazimbi is nie sommer so 'n dorpie nie. Die gemeenskap het hul eie radiostasie. So as jy weer in die geweste ry, stel jou sender op Taba Stereo vir streeksnuus, vermaaklikheid en lekker luister. Die eerste klanke van Taba Stereo kon op 31 Mei 2008 oor die lugweë gehoor word. Dit is die gemeenskapsradiostasie se visie om luisteraars in te lig, op te voed en te vermaak. Taba Stereo is nie gemoeid met politiek van enige aard nie en is eerstens daar om die gemeenskap in en om die luistergebied te bedien. Taba Stereo lewer ook trotse professionele diens aan hulle adverteerders teen 'n billike, bekostigbare prys. Adverteerders se blootstelling strek ver as jy dink dat Taba Stereo ook wêreldwyd op die internet uitsaai. Taba Stereo het ook nou aansoek gedoen vir 'n 2 kilowatt sender wat dan gaan veroorsaak dat ons adverteerders in ons uitsaai area baie beter blootstelling gaan kry. Vir 'n radiostasie wat die gemeenskap eerste stel en die Bosveld bederf met hulle gunsteling klanke, skakel in op Taba Stereo 104.9 FM.